Hallo, huis en het lezers en baie welkom by ons skryfklub bespoort. My naam is Erik Holland. Ons kyk vandag saam met julle uit ons wat noem jy dit? Paradys, paleis, so iets. Soos julle kan sien, hier is alles ons grond. Pers as jy oog kan sien. Ek hoop julle het almal al gebred wil kyk, maar as jy nog nie het, gaan kyk, dit is fantasties. En ek sien julle binne bly. Hierdie is die steering wheel accessorizer called New Spring Fashion. Hy maak basically, want ek kan nie die stuurwiel vasthou nie, so dan kan ek my hand net hier aanhaak en dan kan ek bestuur. En hierdie is my rem en my petrol en dan is dit 'n outomatiese kar. So ek voel net om drive te sit en daar gaan ons. Soos jy kan sien is alles vreeslik baie mooi gematch. IDS, hulle sê mense om te kontak daaroor. En ja, dit is omtrent so simpel soos dit. Mens kan hom gewoon ook bestuur. Maar hierdie kom 'n bietjie in jou pad. So dis maar die beste om te probeer uitfigure hierdie werk. Dis baie springkature.